Die Harmoniepark tuiste vir bejaardes in Sunnyside, Pretoria, bestaan uit Harmoniehof en Harmonieoord. Harmoniehof lewer stilte in die stad, bekostigbare verblyf vir ouer persone wat selfversorgend is of semisorg of volsorg nodig het. Inwoners word bederf met ete, skoonmaak van kamers, was van wasgoed en goeie versorging wat pastorale en maatskaplike dienste, 'n haarkapper en 'n snoepie op die perseel insluit. Harmonieoord is 'n skuilings in die stad. Hulle verskaf lae koste verblyf aan selfversorgende ouer persone wat 'n staatspensioen van R1510 per maand of 'n gelykwaardige inkomste kry. Hier is 'n veilige hawe vir persone wat anders dalk op straat sou beland het. Etes en aktiwiteite word verskaf danksy donasies wat hulle natuurlik daagliks benodig. Ons sal graag 'n Alzheimer's afdeling wil begin en as ons iemand kry wat daarby wil betrokke raak, 'n borg, sal ons dit vreeslik baie waardeer. Harmoniepark tuiste vir bejaardes. Enige vorm van donasies is altyd welkom.